Ons kom bij ons volgende gedeelte uit die boek van Job uit, en dit is hoofdstuk 4 tot hoofdstuk 7. Jy gaan zien, ons gaan eerst die eerste twee hoofdstukke hanteer, wat Elifas se antwoord is op Job se gehuil dat hij wil sterven. En dan gaan Job antwoord in hoofdstuk 6 en 7. So ons het letterlijk so twee ouwense antwoorden wat gaan praat. In jouw handboek gaan dit wees vanaf bladzij 29. So sorg jy kry daar op en dan kan jy so 'n bietjie volg ook. En dis van die gedeeltes wat meeste mense glad nie lees nie. Ons is by een van die plekke in die Bybel wat, dis klink na vreselike aanklaarry en geklaarry en dis net nie lekker om het te lees nie. Maar weet wat gebeur somtijds in die lewe? Het jy al 'n vergroot glas gevat en hier kom 'n skoenlapperkie en jy kom sin. Jy sien, oog, dis mooi. Maar die oomblik as jy die vergroot glas vat en jy hou dit so oor daai skoenlapper. Weet, want dan sien jy nou goed wat jy nog nooit gesien het nie. Dit is so mooi. Dan kom jy achter, dis nie net kleure nie. Met elke skibbiekie wat op die skoenlapper se vlerkie is, is eindelijk omring met nog een kleur, en dit is asemrowend, en is precies wat in hierdie gedeeltes plaasvind. Opsigtelik verstaan die mens nie, wat is hulle redenasie nie, ons kom daarby. Nog verder gaan jy achterkom dat, wanneer ons met die vergrootglas kom, jy sit dit boop, dan kom daar een antwoord, een heerlikheid na vore, wat jy voorheen nie gesien het nie. So dis waar ons nou is met die hoofstukke van Job, en kom ons gaan 'n oomblik net eers stil word en 'n gebed saam doen. Here, ons het net nou gehoor, daar's 'n lied wat speel, You are a good, good father. En Here, wanneer ek die Bybel lees, dan lees ek van hierdie wonderlike God. Dat U so fantastisch is, dat ons hele leven vir U kan gee. Dat U so betrouwbaar is, dat ons U in alles kan vertrouw. Dat U so kostbaar is, dat ons U kan lief hê met ons hele hart. En Here, somtijds dan word het vaag, wanneer ons deur die stryd gaan. En ons het meer vrae as antwoorde, maar dankie dat ons hierdie boek kan lees. In deel van alles in ons leven kan ons begin leer, Here, wie U is, en ons blaai, en ons blaai, en ons leer, hoe groot is U eindelijk. Dankie dat ons dit kan bid, dat U weer eens ons leermeester sal wees, in Jesus naam, amen. Nou, in Job hoofstuk 3, dis daai hartseer gedeelte wat Job sê, ek wil nie meer leven nie, ek wil sterwe, en hier is 'n vraag wat ek vir jou wil vraag. En jy al iemand probeer bearbei wat wil doodgaan? Nie doodgaan nie, wat wil doodgaan? Ek wil sê, dit is makkeliker om iemand wat doodgaan te bearbei as iemand wat wil doodgaan. Want daar die ou is op 'n vlak waar hy glad niks wil hoor nie, hy wil nie meer leef nie, hy wil nie bestaan nie, en hier moet jy vir hom weer sin praat in die lewe in, en dit is ook nie makkelijk nie. En dis een van die moeilikste gesprekke wat jy in jou hele lewe kan doen. Een van die reëls in my beradingswêreld is, dat ek sê vir mense voor die tyd, luister, as jy nie wil lewe nie, ek gaan niks vir jou kan sê nie. Want jy gaan kom met so 'n neerslagtigheid, dat ek gaan sukkel om deur te breek en vir jou iets te kan sê. Verstaan jy dit? As iemand nie meer wil lewe nie, wat gaan jy vir hom sê? Nou ja, dit is die volgende gesprek wat gaan plaasvind. Ons gaan sien dat Elifas is die eerste persoon wat met Job gaan praat, en hy gebruik 'n metode. Watter metode gaan jy gebruik? Ja, die ene skok metode, en wat gaan met jou aan iets van daai type benadering? Of jy kan sag praat en sag benader. Jy verstaan, dis een van die twee kante. En ons gaan kyk dat die eerste persoon, Elifas, hy gaan hierdie verskriklike houding hê, en hy stel net die voorbeeld vir die ander twee, hulle gaan dieselfde doen. Hulle gaan met Job raas. Hulle gaan vir hom reg sien. As ons vir 'n oomblik net gaan kyk, net om sin te maak, hier is die drie keer wat hulle gaan praat. So, ons gaan nie Elifas een keer hoor nie, ons gaan vir hom so waarachtig drie keer hoor. En dan
antwoord Job, kan u dit zien? Elke keer antwoord Job nadat een van hulle gepraat het, dan is het Bildad wat praat. Hij gaan ook 3 keer praat en Job gaan elke keer dan die antwoord gee. So far, hij gaan net 2 keer praat, hij antwoord nie, praat nie die 3de keer nie. So dit is die volgende hoofstukke van hoofstuk 4 af tot hoofstuk 27 gaan jy nou hierdie gesprekke kry. Een groot vraag is, waarom is ons bezig met dit? Ek kan in 1 boodskap meeste van die goed net opsom en sê, dis wat hulle bespreek het, amen. Maar ons gaan verskrikkelijk baie mis. Hoekom het die Here soveel boodskap, hoofstukke vir ons laat neerskrywe, dat ons daardeur kan moet lees en moet blaai? Dat is een baie groot rede. Terwijl Elifas praat, of Bildad of Sofar, gaan jy achterkom, hulle het een theologie. Hulle het een manier hoe hulle God sien. Hoe hulle dink oor God maak, hoe hulle die lewe interpreteer. En wat jy gaan achterkom is, dat die manier waarop hulle na God kyk en hoe hulle dink die Here is, gaan diezelfde manier wees waarop baie mense vandag ook dink God is. Jy gaan verbaas wees hoe hierdie goed baie keer in ons eie lewe insny. En soos wat ons die hoofstukke lees, gaan jy achterkom, maar hier is sy theologie verkeerd. Eindelijk sê die Bijbel dit, maar dis wat hy verstaan. So daar is 'n boek in die Bijbel waar jy jou theologie gaan meet en gaan pas en gaan achterkom, wie dink ek is God? Hoe beleef ek hom? Waar kry ek dit? En ons gaan geweldige diep lesse leer terwyl jy besig is om hierdie manne se gesprekke na te vors. Die gesprek begin dan in hoofstuk 4. En hier begin Elifas, die eerste een, hy is die oudste van die 3. Hy is selfs ouer as Job se pa, die wijste wat ons kan sê van allemaal, en ek wil nie die woord wijsheid eintlik gebruik nie, ek wil het sê die slimmigheid van Elifas. Hy is vreselijk slim. En julle gaan later sien, hy staan vast op die goeders wat hy glo. Hy sê, ek is seker dat die goed wat ek glo is waar. Ek weet dit is so. Op die ou einde in Job 42 het die Here gesê, jy het nie reg van my gespreek nie, jy het dit gemis. Maar hy was baie oortuig van sy theologie. As 'n mens begin kyk na wat hy sê, dan begin ons in hoofstuk 4 vers 1 en ons kyk na sy basiese beginsels, hoe hy werk. En hy is natuurlijk nou die groot berader tussen die 3, en ons gaan kyk, hoe praat hy, wat sê hy, wat maak hy fout? Baie interessant, die manier waarop hy begin praat is, hy sê vir Job die volgende, as 'n mens 'n woord met jou waag, sal jy ontsteld wees? En eindelijk wat hy sê is, is het oké dat ek met jou praat, Job? Hy begin baie mooi, nee. Dis gewoonlik soos daai teelepel suiker voordat die slegte medisyne kom. Selfde story. So wat hy vir hom sê is, hoorie so Job, kan ek met jou praat? Nou Job kry nie eens antwoord om ja of nee te sê nie. Die volgende woorde wat hy sê is, maar wie kan woorde inhou? Wie kan stil bly om nie met jou te praat nie? So net daar begin hy met 'n verskriklike wegval en jy begin kyk na sy redenasies en dit wat hy sê. En jy begin hoor, hierdie man het krake in sy hele theologie. Hy verstaan God nie baie mooi nie. En dit wat hy vir hom sê is, hy sê, daar was 'n tyd gewees, Job, toe jy ander mense bemoedig het. Nou het jy self moeilikheid gekry, waar is die bemoediging nou? Hoor wat sê, ek lees dit vir jou, dit sê, kyk, jy het baie mense toegerus met slap, wat se slap hande het jy versterk,
Jou woorde het opgerig die wat struikel en jy knikkende knieën versterk. Maar nou dat het jou oorkom, is jy moed verloren. Wat sê jy eindelijk vir hom? Voordat jy ander ouens gehelp, nou het jy moeilijkheid, nou het jy nie raad nie. Kan ik jou gauw help? Dit staat nog in die Bijbel, waar staat dit nog? En dit gaan vir jou sin maak, soos het nog nooit vir jou sin gemaakt. Waar staat het nog in die Bijbel? Iemand help mij. Wie dit ook gesê, die mensen voor die kruis, het hier diezelfde woorden wat Bildad mee, Shofar, Elifas mee begin, is precies die woorden wat die mensen gebruiken toen hulle die Here Jezus aan die kruis vastgespijker het. Hulle roep uit en hulle sê vir hom, hulle sê, u het mensen genees en wonders gedoen. Nou hang jij aan die kruis. En red jezelf dan. En ik wil iets verschrikkelijk diep voor jou vertel, wat Job nooit gesnapt het nie. Letterlijk, dit was een vervulling geweest later in die kruis. En wat jij gaan lees in Jobse verhaal is, hij was bezig om die lijden van die Here Jezus in sy eie leven te ervaren. Het is een ding wat te diep is voor ons om amper te verstaan. Luister wat het is. Ons gaan somtijds dier dinge, dit maak nie vir jou sin nie. Totdat jy terug gaan na jou Bijbel, en jy sien, maar Jezus het ook deurgemaak. Dit is so diep wat ek so pas vir jou gesê het. Jy het een hele boek wat het vir jou verduidelik, en is die boek van Handelinge. Die boek Handelinge vertel vir ons, dat al Paulus se aanslaa, die goed wat hij deermaak, was precies diezelfde als Christus. Die 5 aanslaa wat Paulus gehad het, is precies die 5 aanslaa wat Christus gehad het. Diezelfde manier hoe hulle hom veroordeel, is precies diezelfde tot baie keer woordeliks wat hulle vir Jesus gesê het. As jy deur die ou profete van die Oud Testament gaan, gaan jy diezelfde ding sien. Dit wat hulle doen aan Jeremia, is precies wat op die ou einde met die Messias gebeur. Dit wat Jesaja deermaak, is diezelfde goed wat die Here Jesus deermaak. Diezelfde met Esegiel, met Hosea, en so kan ek aangaan, en aangaan, en aangaan. Dat is het ding wat ons niet snap nie. En dit is dat in ons eie leven gaan ons somtijds dier iets. En jij is gebreek en stikken daarin, maar jij verstaan niet dat dit kan, dit trek dier na Christus' lijden toe. Dis wat Hebreërs 13 voor ons sê. Gaan daarom onder hulle uit en deel aan die lijden van Christus. Ons kan nooit verstaan als wanneer ouders een kind verloor en hulle ween, hoe vader kan saam ween met hulle nie. Want hij weet precies wat het is. Ons verstaan niet dat als ons dier die diepste strijd gaan, hoe dit ooreenstem met ons wonderlijke meester en zaligmaker. Job het hierdie goed nie verstaan nie. Maar dit is wat hij bezig is om letterlijk te ervaren. Hoofstuk 4 vers 6 tot 8. Hij sê, is jou vroomheid nie jou verwachting nie? Is jou vroomheid nie jou verwachting nie? Hoor mooi wat hij sê. Hij begint met een hele redenatie hier en hij sê, Job, vertrouw jij niet daarop dat wanneer jij die Here gedien het, het goed gegaan nie? Nou gaan het niet goed met jou nie. Jy het iets verkeerd gedoen. Dit is letterlijk wat hij sê. En ik begin hy met een volgende redenatie en ek wil hy moet baie fijn luister. Hij is bezig om hom te beskuldig en vir hom te sê, jou gerechtigheid is niet echt nie. Jy verstaan dit. Jy het iewers verborgen sonde, daarom het die Here hierdie goed oor jou leven toegelaat. Dit is eigenlijk die probleem.
Soos die redenasie kom by 'n punt en die ander twee ouens gaan dit net daar optel en hulle gaan dieselfde goeder sê. Jy sien, dit wat met jou gebeur, dis omdat daar een of ander sonde in jou lewe is en dit is dan niks anders as straf van die Here nie. Nou ek wil net vir jou sê dat as jy daai redenasie gaan vat, gaan jou lewe so die mekaar wees, jy gaan nooit van God sin maak nie. Ek wil net vir jou sê, jy gaan nooit die Here gedien kry nie, ek wil dit vir jou reguit sê. Die volgende ding wat ek vir jou wil sê is, dat jy gaan altyd God vir verkeerde motiewe dien. Kyk hoe dien ek die Here nou, en wat gaan hy vir my doen? O, my besigheid uitbrei, en vir my werk gee, en my ryklik seën, en niks gaan met my gebeur nie, want ek dien tog die Here. En dit gaan jou redenasie baie diep in jou binneste wees. Jy moet fyn luister. As jy hierdie redenasie het, gaan jy moeilikheid kry in jou lewe, want elke keer wanneer daar iets gebeur, gaan jy wonder, en wat het ek nou alweer gedoen? Iets wat jy ook moet raak sien, is die oomblik toe Elifas die aanval maak om te sê, Job, jou geregtigheid is nie eg nie, toe doen hy precies dieselfde as wie? Satan. Job hoofstuk 1 vers 6, dit is wat Satan vir God gesê het. Sy opregtheid is nie eg nie. Hierdie man is 'n founie. Hy gee voor, hy dien nie net omdat dit goed gaan. Die oomblik as jy hierna luister, dan kom jy agter, maar Satan het net taktiek verander. Hy is nou besig om te praat deur Elifas. En ek dink hier kom 'n geweldige groot ding, ons kry die antwoord in 1 Korintiërs hoofstuk 4. Daar gaan jy lees, die Bybel sê iets baie, baie diep. Moenie mekaar oordeel voordat die tyd, voor die tyd nie. Want die oordeel kom eendag. Wanneer is die oordeel? Nie nou nie. Hy praat met kinders van die Here. Hy praat nie met ongereddes daar nie. Hy sê vir kinders van God, eendag word gaan ons allemaal voor die regterstoel staan, ons word elkeen beoordeel, en die Here kyk na jou hart, na jou innerlike, jou motiewe, al daai dinge, en dan gaan die Here Jesus alles na vore bring, wat reg en wat verkeerd is. Hy sê daarom, nummer 1, moenie oordeel voor die tyd nie, ons is so maklik om dit te kan doen. Ek sê, ons maak groot foute daarin. Tweede ding wat hy sê is, ek beoordeel myself nie eers nie. Hy sê, ek staan voor die Here, en ek sit nie en my kritiseer myself nie, moet asseblief nie die ding doen nie. Gaan sit voor die spieël en vertel hoe sleg is jy, hou op met dit. Hy sê, ek gaan staan voor die Here, en ek laat hy my beoordeel, nie ek nie. Dit is baie diep geheime. Ek wens Job het net Korintiërs gehad, dan sou hy baie ver gevorder het, met sy stryd, nee. Maar ons het het. Ons het het. En daarom kan jy dit lees, en jy sê, maar Here, o, dis hoe dit werk. So, Elifas se redenasie is die volgende. Hy sê, het jy al ooit gesien in hierdie lewe, dat regverdiges omkom, en regverdiges die goed hulle tref? Dis die goddelose wat die Here tref. Onthou, hy praat uit sy ervaring uit. Is ervaring altyd reg? Nee, help my gou. Wie het onskuldig omgekom in die Bybel? Behalwe Job. Die Here Jesus? Hy was onskuldig, hulle het hom doodgemaak. Abel? Jeremia? Christene deur die eeue gaan aan? Ons het baie keer 'n redenasie, want jy is deur een of ander ervaring, maar regtig, jy het nie alles in die lewe beleef nie. Jy het 1 millimeter van iets belewe, en nou dink jy, jy weet wat aangaan. Julle weet, die slimste mense op aarde weet nog steeds nie veel nie. Wie wat is 'n professor? 'N professor is iemand, wat klein bietjie weet, van 1 onderwerp. Dis 'n professor. Waar val ons uit? Ons ervaring van die Here kan so beperk wees, want jy dink, jy kyk na die lewe en jy sê, maar ek het gesien, as jy goed doen, as jy goed is, dan gebeur goeie dinge met jou, as jy sleg is, dan sien jou klits die Here vir jou. Nie, dit werk nie so nie.
So sy hele redenasie oor wie God is, is heeltemal foutief. Hy verstaan nie. En dan die redenasie daar oor saai, wat saai en maai, en een leeuwse tanne wat gebreek word, ek sukkel nog om dit te verstaan. Kan julle sien dat hy sit met een theologie, waar hy bezig is om die Here ver te mis. Hy bearbei vir Job daarmee, en hy is bezig om heeltemal God wan voor te stel. Soveel mense se geloof vandag is dieselfde. En as jy so gedink het, wil ek hê, moet iewers iets begin besef. Die Here tugtige mens, saai en maai werk, regtig, saai en maai werk. En die Here straf jou wanneer jy verkeerd doen, dis ook waar. Maar hier is die probleem. Dis nie die volle prentjie nie. Hy het 'n stukkie van God verstaan. Julle moet fyn luister, dis meeste mense se probleem. Hulle sien 'n stukkie van God en hulle dink dis wie hy is. Vir party mense, hulle sien die Here as hierdie wetgewer en hy is die regverdige God. Hy straf, hy beloon, dit is hoe dit werk. Is dit al wie God is? Nee, jy mis dit. Aan die ander kant is God hierdie wonderlike, genadige en liefdevolle God, wat jou nie gee wat jy verdien nie. En baie mense sien net weer daai kant raak en hulle vergeet maar God is ook 'n regverdige God. Daar's twee kante wat jy moet raak sien. Weet jy wie is die Here? En mens dink jy sukkel nie deur hierdie goed nie. Ek sal nooit vergeet as 'n jong mens hoe ek God gesien het nie. Wat is die eerste ding wat 'n mens van die Here sien? Is gewoonlik nie God se liefde nie. Wat sien jy gewoonlik van hom? Sy straf en hoe kwaai is hy? Ek weet nie waar ek daan gekom het nie, maar as 'n jong mens dis wie ek gedink het God is. Ek was saam met ou Elifas. Ek het gedink God is hierdie kwaai God, hy kan nie wag om te sien wat ek verkeerd doen nie en hy gaan my waaragtig vreeslik straf daarvoor. Dit was my idee. Dit het jare gevat om agter te kom, maar dis nie wie God is nie. Wanneer jy al twee hierdie dinge begin verstaan, al twee saam, dan kom jy by die kruis uit. Jy sien, God se geregtigheid en dat hy sonde moet straf, en die feit dat hy liefdevolle God en vol genade is, het gemaak dat hy sy seun stuur om aan die kruis te sterwe, sodat hy vir ons die genade en liefde kan gee, en is die enigste manier hoe God sy genade vir jou kan gee en geregtigheid kan uitoefen, jy kom by die kruis uit en jy die antwoord. Wil jy sien wie is God? Wil jy God verstaan? Kyk na die kruis. Is dit nie fantasties nie? Wil jy ooit God verstaan? Kyk na die kruis. En so goed gaan vir jou sin maak soos nog nooit. Jy sien, een van die probleme wat Elifas besig is om deur te breek is eie geregtigheid. Hy soek geregtigheid in homself. Hy sê die mens moet regverdig wees, God kyk daarna en soep, jy is okay. Maar dis nie hoe dit werk nie. Een van die grootste foute van teologie is jou eie geregtigheid. Waar kry ons geregtigheid? Het die mens geregtigheid? Ons probeer, en die Bybel praat van die kleed van geregtigheid, en dan praat hy vandaan in Openbaring 19, dat die bruid het haar kleed van geregtigheid aangetrek. Wat se kleed is dit? Ons kan ons beste gee in ons geestelike lewe, maar het bly nog steeds 'n besoelde kleed. En die enigste geregtigheid wat ek en jy kry, het Jesus vir ons gegee. Dis nie ons geregtigheid nie. So die hele fokuspunt van ou Elifas is, maar is jou geregtigheid reg? Jy reg gedoen? As jy die hele tyd daarop koncentreer, wil ek jou sê, jou hele lewe val vol gate. Want het gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor, het jy die geregtigheid wat God vir jou gee. Jou eie geregtigheid, sê Romeine 10, het die Jode probeer bewerk deur die wet na te kom. Dus, die Bybel sê ook Romeine 10, hulle verstaan nie die geregtigheid van God nie. Daarom rig hulle eie geregtigheid op. Dat is geregtigheid wat God gee. En hy kom gees daai geregtigheid, hy sê, my kind, jy verdien het nie, maar Jesus het dit verdien, aan die kruis,
daar is jou gerechtigheid. Wees reg in my oë. Ek aanvaar jou. So jy kom achter dat iewers begin een mens achterkom, maar weet wat, hierdie ouse hele theologie val vol gaten. Dit val uit mekaar uit. Die enigste manier hoe mens God kan verstaan is waar, uit sy woord uit. Kyk naar die kruis en jy begin God verstaan. En so ek vraag vir jou, so diep uit my hart uit, wat is jou of wat was jou begrip van God tot nou toe? Wie het jy gedink is hy? So hy praat uit sy ervaringsvlak uit in plaas daarvan om die Bybel te vat en te leer en te sien, wees God werkelijk. Dan kom ons by nog iets. Hy is besig om vir hom te vertel van een volgende vlak, volgende stap wat hy in sy redenasie inbou en wat hy dan ook vir Job sê is die volgende. Hy sê, daar was een gees gewees wat aan my een nacht verskyn het. Vers 13 sê, het was in die nacht, so het was een droom, dit was iets wat by hom opgekom het, en hierdie gees het sy hare laat opstaan op sy lyf. Hy sê het ook in vers 15, hare op my vlees het reg opgestaan. Net voor ons die verduideliking gee, jy het al die uitdrukking gehoor, die hare op my kop het reg opgestaan, of die hare op my nek het reg opgestaan, en wat ook, jy weet het, ne? Weet julle wat? Die hele wêreld gebruik dit, of jy in Amerika is, of jy in China is, die hele wêreld gebruik die uitdrukking. Hier, waar kry julle dit? Uit die Bybel uit. Al is hulle die grootste afgode dienaars, al het nog nooit die Bybel gelees nie, hulle haal vir Elifas aan. Daar is een klomp gesegdes vandag in die wêreld, wat kom uit die drie vriende se gesprek met Job uit. Een hele paar van hulle. Interessant. Dan sê hulle glo nie die Bybel nie. Wat het Elifas gesê? En daar het die gees aan my verskyn. So dis sy tweede ervaring. Weet jy hoeveel mense het sulke belewenisse en hulle maak 'n teologie? Wat het die gees gesê? God bestaan nie, die Heere is onwaar. Wat? Nee! Hy het alles oor God gepraat. Jy luister nie na geeste en goed wat met jou kom gesels nie. Verstaan jy dit? Jy vat jou Bybel, en die Bybel sê in Galasiërs, al het een engel vir julle ander evangelie gegee, moet nie omglo nie. Die woord van die Here in die evangelie staan vast. Dit was glad nie God nie, dit was ook nie gees van die Here of een engel nie. Ek wens ek het tyd gehad net om met julle te praat oor die openbarings wat mense kry, tot die UFO's wat verskyn, weet jy, die wesens wat verskyn, wat is hulle boodskap? Dit is baie interessant. Weet dat die ouens wat hierdie automatiese skrif doen, die ouens wat spiritiste doen, allemaal sy boodskap is een en dieselfde een. Die UFO's wat kom, en vir die mense kom vir iets kom vertel, weet wat is die boodskap? Kan ek jy gauw help? Wat is UFO's? Bestaan hulle? Ja, hulle bestaan. Wie is dit? Ek moet die preek hier bring, nee. Met al die bewys en al die verduidelikings. Hulle, die UFO's, die ouwens wat in die spiritistische en okkultiese wereld is, het allemaal dieselfde boodskap. Allemaal is dieselfde. En die boodskap is as volg. Julle is eindelijk een baie groot verhewe goddelike ras. Julle moet het net ontdek. Julle is eindelijk gode met geweldige kragte. En julle moet tot by daai vlak uitkom. Waar lees jy dit in die Bybel? Genesis hoofstuk 3. Wie dit gesê? Die duivel. Julle sal gode wees. Wie is die UFO's? Ok, hier het die gees kom verskyn. En hierdie gees kom vertel die volgende. O, dit klink baie goed.
Hij sê, God is so groot en heilig. Dis oké. En die mens is so nietig en onwaardig. Vers 17. Sou 'n sterfling regverdig wees voor God? Of een man rein wees voor die maker? God is daar hoog, daar ver. Hij is so groot, hij is so verschrikkelijk heilig. En ons is die onder, en is eindelijk niks nie. Hoe klink hierdie theologie vir jou? En eindelijk is daar so afstand tussen jou en God. Nee, dit is eindelijk ondenkbaar. Nou gaan hy verder en hy sê, tot in sy diensknechte vind hy dwaling. En in sy dienaar stel hy geen vertrouwen nie. God is so groot en heilig dat tot die engele, hy vind tot dwaling by hulle. Hoor die redenasie, onthou nou, dis nie God wat hier praat nie, dis nie engel wat die Here gestuur het nie, hier is 'n ander gees betrokke. Wat is die prentjie wat hy van God skep? Die Here is daar ver bo, het julle die prentjie gesien? En jy is hier diep onder, en jy is so niks werd, dat man, weet jy dat tot die engele die dwaal, en hy stel, hy vertrou nie eens vir hulle nie. Maar wat nog van jou? Het jy gehoor, klink dit na die Here se stem? Hier is 'n wanvoorstelling van God. Hy is nie doorver so afgesonderd, dat niemand by hom kan uitkom. Dis nie wie hy is nie. En hy vertrou niemand nie. Man, vat jou Bybel en begin lees. En hy het vir Abraham geroep, en Abraham het meer foute gehad as wat ons ooit kan dink. En hy het vir David geroep. Johan David het op tye droog gemaak. En hy het vir Jeremia geroep, en hy het die 12 disippels geroep, en weet hulle met mekaar beklei. Onder mekaar gestry. Maar hy het hulle geroep, en my God gebruik mense. Dis eintlik die waarheid. So jou theologie kan wees, die Here is so verskriklik ver daarbo, hy staan regtig nie in my belang nie. En ek is so ver diep hier onder, ek meen, wat gaan God enigiets met my lewe reg kry? Jy mis dit. Ek wil jy moet raak sien, hierdie man se hele begrip van God, is iewers verkeerd. Filippense 2 sê vir ons, dat die Here Jesus het selfs mens geword en onder ons kom woon, die lichaam van die dienskneg aangeneem en aan die kruis van ons kom sterwe, en sy lewe gegee vir ons vir versoening. Die Gees het 'n tweede redenasie, en die tweede redenasie van vers 19 tot 21, ons nog steeds by hoofstuk 4, ons bly in 'n klei huis, en ons sterwe so makkelijk, ons kom van die stof af, dis waar, ons bly in 'n klei huis, is so waar, ons word stik in gedruk soos 'n mot, en weg is jou lewe, is dit waar? Nee, hier mis hy dit alweer. Gaan lees Matteus hoofstuk 6, dan sê die woord van die Here vir ons, God kyk na die diere van die veld, en die wurmpies, en die voeltjies, hoef jy te meer nie na ons nie, nie haar van jou val op die grond, en God het dit gesien, en hy tel nie tot jou hare tel hy. Wat sê die Bybel? Weet jy wat? Niks kan met my gebeur, behalwe as God dit toelaat nie. En hy waak oor my lewe, en ek kan nie net sommer sterf nie. Ek is onsterfbaar, tot God wil ek moet sterf. Ek kan binne in ongelukke kom, en hulle kan my probeer doodmaak, hulle gaan nie reg kry nie. Ek is onsterfbaar, tot God my wil laat sterf. Hoe klink dit? Ek dink die duivel val ons aan met 'n wanvoorstelling van God self, en dan sukkel jy op die ou einde geweldig met jou lewe. En dis hoekom. Ek wonder hoeveel mense is daar. Ons kom by hoofstuk 5, en nou gaan Elifas oor van dwaasheid, wat hy van die Here vertel het, na baie hardheid toe. En die manier waarop hy praat, hy sê, al die gebeure wat jou toegeval het, is nie per toeval nie. Dis oordele van God se hand. Hy sê, die Here straf mense, en tot hulle kinders sterf, en hulle verloor alles. Hy kom met 'n verskriklike, kras, harde aanval, na sy gevolgtrekkings. Hy is besig om vir hom te sê, bekeer net, en vra vergifnis van die Here en God sal jou herstel. Vers 17, hy sê dat
Jy kan gelukkig wees, die Here kon jou baie erger gestraf het. Al wat die Here besig is om te doen is, hy is besig om goed oor jou leven te sit. En hier sien jy dalk iets baie aardig. Daar is geen medelye nie, geen liefde nie. Die manier waarop hy sy bearbeiding doen is, hard en kras, en dis net nie wie die Here is nie. Hier is die redenasie, luister gou mooi. Hy sê die volgende, God is besig om jou te straf, zodat jij tot bekering kan komen. Dit klinkt voor ons logisch, nee. En die Here kan dit doen. Hij kan soms dingen oor ons pad stuur om voor ons letterlijk tot besinning te brengen. En hij kan jou in een ongeluk laten komen. En hij kan iets voor jou brengen. En dat is een aanval op jou. En eeuwskielik begin jou geestelijke leven net weer in lijn komen. Dit kan so wees, draag. Maar luister mooi hoe God werkt. En dit is een van die aangrijpendste goed wat jy moet besef. Romeine geef ons die antwoord, en nou ek wil jy moet fijn luister. Romeine 2 vers 4, of veracht jy die rijkdom van sy goedertierendheid en verdraagzaamheid en langmoedigheid, omdat jy nie besef dat die goedertierendheid van God jou tot bekering wil lei nie. As die Here met jou wil praat, jou tot besinning wil bring, hy is een wonderlijke God. En raai wat wil hy gebruik om jou leven in te trek. Hy trek jou met koorde van liefde. Hy is die God wat so goed is vir jou, en jy is eindelijk so ver van God af, en doen sulke dinge wat verkeerd is, en hier is hy so goeie God. Weet jy wat gebeur? Hy trek jou met die liefde na. Kom toe, dis die hele kruis evangelie. Onthou, ek dink, na liefde, as dit nie werk nie, wie wat gebeur, wat gebruik die Here dan? Dan begin die Here oordele gebruik. Maar eerste ding wat die Here doen is, hy sê, besef julle nie, dat die goedertierendheid van God julle tot bekering wil lei nie. Hy wys jou lief het hy jou. Hy wys hoe gee veel om. Maar hier vind hy iets baie kostbaar, en dit is hoe hierdie man se manier van dink, die Here ver mis. Nou ons gaan aan. By hoofstuk 6, nou dat Bildad gepraat het, en hy het sy redenasies gegee, in hoofstuk 6 begin Job antwoord. So ons kom by die volgende gedeelte, en dit is Job se antwoord, en die oomblik wanneer jy achterkom wat Job sê, dan kom jy achter, hy het verskriklik seer, en hy sê die volgende, ek het my hart met julle gedeel, en julle is besig om my aan te val. In plaas daarvan dat julle vir my help, en vir my raad gee, is julle besig om my te trap. En dis een groot fout wat ons baie keer maak. Ons deel ons emoties te vinnig met mense. Spreuke 29 vers 11 sê, dwaas het al sy toren uitgevaar. Maar die wijse bring dit eindelijk tot bedaring. Hier is een van die andere vertalings, het dwaas, dis uit die Engels uit, het dwaas maak al sy gevoelens bekend, maar een wijse man weet om het in te hou. Dat is baie mooi wat jy moet verstaan. Ons is baie makkelijk om ons emoties te damp, te vertel hoe zwaar gaan dit. En jy sit het op Facebook, en wat gebeur dan? Hier ouens gaan vir jou antwoord, ne? Hulle gaan vir jou uithaal, en op die ou einde gaan het vir jou voel, asof weet ek het kom sympathie soek, en al wat ek gekry het is kritiek. En is juist wat gebeur, jy was dwaas om al jou emoties net na vore te bring, dat is een tyd en een persoon met wie jy dit kan deel. Jy moet versigtig wees, so makkelijk dan loop ons vas, want ons is besig om te vinnig ons emoties met ander ouens te deel. Op die ou einde lees ons dat hy sê, ek voel soos iemand wat na oase toe gegaan het, hoofstuk 6. En toe ek by die oase kom, het ek verwag daar is water. Maar al wat ek gekry het is 'n droë oase en ek het geen water en geen verligting daar gekry nie. Wanneer hy by hoofstuk 7 kom, dan kan hy 'n stap verder. Hoofstuk 7 doen hy 'n gebed. En ek wil jy moet dit nie mis nie. Ek wil jy moet dit nie mis nie. Job is besig om te praat met sy vriende.
En hy het so'n gebedslewe, dat hoofstuk 7, slaan hy om, en weet julle wat doen hy? Hy bid. En hy is besig om met God te praat. Hy gaan van een gesprek met sy vriende, oor na een gebed met die Here. Dit vertel my dat hierdie man het, was so'n gebedsman geweest dat hy kan nie met mense praat, voordat hy nie eers sê, maar kom ons bid net gauw saam nie. Hier is baie goeie praktiese raad hoor. Gaan kyk hier even vriende, voor jy daar uitstap, wat sê jy vir hulle? Ach, kom ons bid net gauw saam. Hulle gaan natuurlijk dink jy is een Bible freak, nee. Maar jy gaan doen wat Job doen. Reg, ach, kan ek vir jou bid? Leer dit toch aan, moet nie net by mense kom en net woep, dag gaat jy alweer nie. Bye, goed gaan, nee, leer iets. Ach, kan ek het vir jou een gebed doen? En dis hoe Job gelewe het. Hy was bezig om te bid. En hy het met die Here gepraat in hoofstuk 7 en is so fantastisch as jy gaan kyk wat hy sê. Hy bid en hy sê vir die Here, ek voel soos 'n soldaat wat net oorlog het die hele tyd. Dis waar, ne? Weet nie of jy die geestelike lewe al agtergekom het nie, elke dag as jy opstaan, dan trek die duivel weg met een of ander aanval wat hy alweer loods. Dit is hoe het werk. Hy sê dit. Here, ek voel soos 'n soldaat constant in oorlog. Ek voel soos 'n dagloner, sê hy, wat werk, en as ek rus, as ek klaar is, dan wil ek my betaling hê en ek kry nie my betaling nie. Ek voel, Here, soos 'n erfgenaam, wat na jare wag vir sy erfdeel, en ek kry niks nie. Ek voel soos 'n wevers, 'n spoel, wat iemand besig is om te weef, en nou raak die garing klaar. Hy sê, my lewe is nog nie klaar nie, maar die garing het opgeraak. Dan sê ek voel soos 'n wolk, wat uitgereen het, my lewe is weg. Weet julle wat sê hy? Het voel of ek wil sterf. Hy het vir sy vriende gesê, toe ek met julle gepraat het, was ek neerslagtig en ek wou nie lewe nie. Julle het my meer afgebreek, ek wil nou nog minder lewe. Hier is hy op 'n punt waar hy net sê, Here, ek wil nie meer lewe nie, Here, ek gee op, ek sien net meer kans nie. En dan, as hy sê ek wil sterwe, sê hy in vers 12, maar het voel asof u een wacht teen my opgestel het om my te bewaak, dat ek nie sterf nie. Moet het nou nie mis nie. Hoor gou wat hy sê. Hy sê ek wou sterwe, na eerie vast gepraat het, wil ek nog meer sterwe, maar ek kan nie doodgaan nie. Het voel asof u een wacht teen my opgestel het, en ek kry nie doodgegaan nie. Ek wil nie klaarmaak, ek wil gaan rus, maar ek kry nie gerus nie. Wat lees jy raak hier? Is precies wat God gedoen het. Hy het vir Satan gesê, jy raak nie aan sy lewe nie. Ek beskerm hom, en jy gaan niks doen, en hom probeer aanval soos jy wil nie. En hy vra dan 'n vraag in vers 17, en ek sluit daarmee af. Hy sê, wat is die mens dat jy aan hom dink? Wat is die mens dat jy aan hom aandag gee? En hy vra een van die grootste vrae wat een mens kan vra. Here, hoekom dink jy aan my? Here, hoekom gee jy ag op my? Here, stel u belang in my. Weet die jare het verby gegaan, toe vra nog 'n persoon dit. Daai selfde vraag. Wie is dit? David vra dieselfde vraag in hoofstuk 8 vanaf vers 4. En hy vra die vraag en hy sê, wat is die mens dat jy aan hom dink? Is dieselfde woord as Job. En die mense kan dat u hom besoek. Hy vra nog 'n vraag by. 'N tweede vraag. Here, hoekom kom u en nie dink aan my? Tweedens, Here, waarom besoek u my? En jare sou verby stap, waar twee mense hierdie vraag gevra het en die antwoord het nie gekom nie. Jare stap verby tot Hebreërs geskrywe word, die boek hoofstuk 2. En hier kry jy die antwoord. In die Nuwe Testament sê God vir ons, wat is die mens dat u aan hom dink? Of die mense kind dat u hom besoek? En hier kom die antwoord. En jy leer God ken, soos jy hom nog nooit leer ken het nie. Ek wil vir jou sê,
Ons stap soms dier die lewe en baie keer vra ons vir die Here vra. Here waarom, Here hoekom? Baie keer wag ons vir die antwoord. Ek waarborg jou gewoonlik staan dit iewers in die Nuwe Testament. Hebreërs hoofstuk 2 vers 6, hoor mooi wat sê die Bybel. Weet jy hoekom gee God om vir jou? Weet jy hoekom stel hy belang? Weet jy hoekom het hy ons besoek? Die woord besoek beteken hy het neergedaal en onder ons kom woon. Vers 6 sê hy, maar iemand het ergens getuig en sê, wat is die mens, dat jy aan hom dink of die mense kan dat jy hom besoek. Vers 7 geef u die antwoord. Want jy het hom weinig minder gemaakt as engele. Met heerlijkheid en eer het jy hom gekroon en hom oor die werke van die hande aangestel. Weet jy wie is die mens eindelijk? Godse kroon skepping. Hy gaan verder en hy verduidelik wie is die mens, hoe hy die heerlijkheid en eer gehad het, hoe hy dit verloor het. Vers 14 sê, aangesien die kinders dan vlees en bloed deelachtig is, het hy dit op diezelfde manier deelachtig geword, soort hy dier die dood hom tot niet kon maak, wat die mag oor die dood het, is die duivel. Toe kom hy en hy word mens net soos ons. Hy kom besoek ons. Vers 16, want waarlik hy bekommer hom nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy hom. Vanaf vers 17 vers 18 sê, nie net het hy in die wereld gekom nie, op hierdie stadium is hy in die hemel. En elke dag, dan tree hy vir ons in. En hy is bekommerd oor ons. En hy kyk na ons. En hy sorg vir ons. En as ons deur 'n stryd gaan, dan sê hy daar. Job vra 'n vraag en hy sê, Here, dink jy aan my. Stel jy belang. Nuwe Testament kom hierdie geweldige antwoord. Ek weet nie of ek en jy ooit besef wanneer God hierdie antwoorde vir ons gee. En hy kom sê vir jou, my kind, weet jy dat jy is my kroonskepping. My kind, weet jy dat ek oor jou bekommerd was, dis hoekom ek gekom het. My kind, weet jy, ek het soveel belange in jou lewe, dat ek na hierdie wêreld toe gekom het. Weet jy dat dit nie opgehou het nie? Weet jy dat die Here Jesus elke dag vir jou intree? Die Here wil net vir jou sê, my kind, verstaan jy dit? Hier is die antwoord. Here, gee u werklik om. Hier kom dit. My kind, verstaan jy hoeveel? Begryp jy? Hoeveel? Terwyl Job met die Here praat, hy het nie al die antwoorde gehad nie. Wonderlik dat ek en jy dit het. Is fantasties. Mag die Here dit net vir jou openbaar en mag jy ook hierdie kosbaarhede wat in Job staan ook self vind en so terwyl ons gesukkel het bietjie met die klank net nou. Dat nie by jou sal verby gaan, en jy net die woord sal hoor, wat God vandag vir jou wou sê. Iewers moet vir jou deurbreek, wees God werklik. Mag het openbaring wees vir jou, soos nog nooit. Heer, ek wil u vind vir wie u werklik is. Kom, ons gaan 'n oomblik net ons harte stil maak. Heere, baie dankie vir die woord, en net weer eens openbaring van u self. Heer, ek lees en ek sien raak wie u eindelijk is. U is hierdie wonderlike God. En ek weet, Here, dat die Satan probeer 'n beeld skep van u wat so onwaar is. U is nie die God vir wie ons weghardloop nie, u is die God wat ons kan lief hê. Kan aan bid vir die res van my lewe my toewy aan u. En dankie vir daai belangstelling wat ek nie verdien nie. Dankie vir hy genade. Dankie dat het vir my bewys is aan die kruis. En Here, dat ek soveel kan leer daaruit. Ons aanbid U. Dankie vir hy goedheid in Jesus naam. Amen.